Ons gaan vanochtend uit Psalm 139 lees en ons gaan verse 1 tot 6 en 13 tot 18 lees. Maar voordat ons het saam lees, is het net belangrijk om eerst naar die structuur net te kijken van Psalm 139. Omdat daar twee verschillende boodschappen eindelijk in die psalm versteek is. Eerstens kan ons vers 1 tot 6 en vers 13 tot 18 saamvoeg. In beide hierdie gedeeltes gaan het oor God wat ons ken en hoekom hy ons so goed ken. Dit bevestig aan ons waarom God ons so goed ken in die tweede deel. En tweedens kan vers 7 tot 12, die vers wat oorbly, en 19 tot 24 ook saamgevoeg word. Omdat het hier gaan oor die wete dat God heeltyd by ons is. Al probeer ons van hom af wegvlug, is God reeds en steeds by ons teenwoordig. En om die rede, waarom ons dan nou vanoggend op Psalm 139 vers 1 tot 6 en 13 tot 18 fokus, is as ons terugdink aan vandag is die eerste Sondag na Triniteitssondag en die tweede Sondag na Pinkster. Dit is belangrijk dat ons herinner word aan die Gees waar ons uitgestort is. Dat ons herinner word aan God die enig wat ons kom deel maak van wie hy is, van sy liefdesverhouding. En het is slechts moontlik deur die Gees, die Heilige Gees, om deur ons te leef. En het is slechts moontlik vir ons om deel te kan wees van die liefdesverhouding, omdat God ons so goed ken. Daarom is die focus dus vanochtend op vers 1 tot 6 en 13 tot 18, aangezien het juist hier op niet weer gaan oor God wat ons so goed ken. Met dit in ons achterkoppe, kom ons lees die gedeelte saam. Vir die koorleier van David op 'n psalm. Here, u sien dwars deur my. U ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet het. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of u Here weet wat het gaan wees. U omsluit my van alle kante, u neem my in besit, die wete oorweldig my, het is te hoog vir my begrip. En dan van vers 13 af, u het my gevorm, my aan mekaar geweef, in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker, geen been van my was vir u verborge toe ek gevorm is nie, waar niemand dit kon sien nie, toe ek aan mekaar geweef is, diep in die skoot, in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was, al my lewensdae was in die boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle allemaal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sal ek nog steeds met u te doen hê. Ons lees tot sover. Niks is vir die Here niet nie. Maar toch dink ons somtijds dat die Here ons nie ken nie. Dat hy nie sal verstaan wat deur ons gaan nie, want dit wat deur ons gaan is eintlik ongehoord van. Maar vers 1 sê vir ons, Here, u sien dwars deur my, u ken my. Die Here sien dwars deur ons, nie in die sin dat hy ons miskyk nie, maar in die sin dat hy ons ten volle ken. Dat hy ons geskape het soos ons is, nog voordat ons aan mekaar geweef is in die skoot van ons moeder. Ek dink nie ons kan besef of begin besef wat dit beteken nie. Ons lewe in 'n tyd waarin alles vinnig moet gebeur en waarin mense iets van alles weet, maar nie alles van iets nie. Ons hardloop by mekaar verby en maak nie werklik tyd om mekaar te leer ken nie. As ons net dink aan ons broer of ons sister, aan ons ma of ons pa, aan ons kinders,
van ons man, van ons vrouw? Hoeveel weet ons werkelijk van elkaar? Doen ons nog moeite om ons broer of ons sister bij te staan wanneer hulle deur een moeilijke tijd gaan? Wanneer allemaal anders teen hulle is of hulle net wegstoot, omdat hulle bloot anders as die normale is? Is ons ouders of die mense wat ons groot gemaakt het, steeds van onze prioriteit? Of het ons van hulle vergeet? Is het net voor ons belangrijk om maandeliks daar te betalen, daar waar hulle bly, zodat hulle verzorg moet worden? Dan hoef ons nie ons verder oor hulle te bekommer nie. Speel ons nog samen met ons kinders buiten, doen ons nog moeite om samen met hulle die Here te ontdek, die Here te leer ken? Of het ons so geval daarin, het ons geval daarin om deel te wees van hulle levens? Het ons geval daarin omdat ons bang geword het, dat hulle ons gaan wegstoot en nie meer gaan raak sien as gevolg daarvan nie. Omdat hulle ons dalk gaan ignoreer, omdat ons eindelijk amper te veel wil probeer weet. Spandeer ons nog tijd, doen ons nog moeite om met ons man of vrouw tijd te spandeer, om vir hulle te wijs hoe lief ons vir hulle is. Dat ons hulle ken, dat hulle nie net daar is om langs ons in die bed te lê, of daar is om vir ons kos te maak, of die kar reg te maak, of in die tuin te werk, of waar het ook al mag wees nie. Maar dat hulle daar is, omdat God hulle vir ons geskep het. Waardeer ons nog mekaar. Sien ons nog mekaar raak, en as ons doen, is my vraag, hoe sien ons mekaar raak? Want sien, as die Here sê, hy sien ons, is dit nie net bloot een raak sien nie, een belangstelling in ons levens nie. Maar as hy sê, hy ken ons, dan is dit iets ver by ons begrip. Vers 5 sê, die wete oorweldig my, het is te hoog vir my begrip. En so is daar nog baie ander situasies en voorbeelde wat ek kan opnoem, van waar mense mekaar dink hulle ken mekaar. Maar slechts hier hierdie paar voorbeelde op te noem, besef ons, dat wanneer God sê, hy sien ons, en wanneer ons sê, ons sien mekaar, is dit twee totaal en al verskillende dinge. Ons sien mekaar raak, eindelijk om net mekaar weer totaal en al mis te kyk. Maar sien, maar God sien ons raak en hy ken ons. Hy ken ons ten volle en hy ken ons op een manier wat ons nooit gedink het enige iemand ons sal kan ken. Ons elkeen het ons eie uitdagings in hierdie lewe, ons eie emoties, ons eie bekommernisse, ons eie gedagtes. Maar ons steek dit weg, want ons nie wil hê iemand anders moet dit sien nie. Ons steek dit dikwels selfs vir ons vriende, ons familie, ons man of ons vrou weg. Ons steek dit weg vir diegene wat veronderstel is om ons te ken, en die mense wat ons veronderstel is om te ken. Maar dan lees ons Psalm 139, wat handel oor die wonder van God. David verwonder hom oor God. Hy skryf hierdie Psalm om self weer herinner te kan word aan wie God is, ten spuite van die onzekerhede en die teenspoed wat hy beleef in sy leven. Ten spuite van die mense wat sy geloof bedreig en die toekomst vir hom bleek laat lyk. Die doel van hierdie psalm is nie om enige van ons angstig of bang te maak nie. Dit is juist geskrywe sodat elkeen wat dit hoor en lees opnuut weer kan besef wat het beteken om 'n kind van God te wees. Wat het beteken om jou identiteit in Christus te vind. Dat ons opnuut weer kan hoop, ten spuite van die wanhoop, die angst en die dinge wat ons lewens bedreig. Die spanning in hierdie psalm lê eintlik op drie vlakke. Eerstens lê dit op die manier waarop ander mense ons sien. Tweedens, op die manier hoe ons onsself sien. En derdens, seker die belangrikste van hulle allemaal, die manier waarop God ons sien. David bevind homself op hierdie plek waar God iets wonderlik aan hom openbaar, binne sy kennis en sy omstandighede oor God.
Hy kom herinner David daaraan dat hy hom die beste ken. Dat hy hom op 'n manier ken wat alle kennis te boven gaan. Die Heere ken alles van David. Hy ken alles wat hy van David in gedagte het. Want wanneer die Heere hom sien, is dit nie net blote raak sien nie, maar vers 1 sê vir ons, God kyk dwars deur hom. Hy ken nog baie meer, dat God alles van hom ken, en alles van hom weet. Maar dit is nie, maar dit is ook meer as dit. God ken nog soveel meer, hy ken nog soveel meer as net vir David. En dan sit ek terug en ek kyk in verwondering na hierdie psalm, want as een mens net daaraan dink, is onmoontlik om eerst te begin begryp. Om te besef dat wanneer ons klaar gedink is oor alles wat die Heere vir ons in gedagte het, is daar nog soveel meer van die Heere oor om aan te dink. Hy ken ons nog voordat ons onsself ken, en wanneer ons onsself leer ken, dan ken God soveel meer. God kom in Psalm 139 en hy kom maak ons eintlik nederig. Hy kom wys vir ons deur David dat ons eintlik niks weet van onsself as ons hom nie ken nie. Dat ons niks weet van mekaar as ons hom nie ken nie. Vers 4 sê, daar is nog nie 'n woord op my tong nie of u Here weet wat het gaan wees. En dan vers 3 gaan verder wanneer het sê, of ek sit en of ek opstaan, u weet het. Die Heere weet, selfs nog voordat ons kan dink, ons kan die Heere nie omkant vang nie, al dink ons kan. Hy weet alles van ons. En vers 3 sê dan ook, of ek reis en of ek oorbly, u bepaal het. U is met al my baie goed bekend. Want sien vriende, wanneer God ons sien, wanneer hy sê, hy sien ons, dan kyk hy nie net na ons en hy maak aannames op hoe ons lyk nie. As hy dit gedoen het, sal ons allemaal nie een hoop gehad het op die ewigheid nie, nie een hoop gehad het op die lewe hierna nie. Dan sal God ons sonnige natuur gesien het, ons sonnige menswees gesien het en het gesê het, weet julle wat, ek het vir julle gesê wat reg en verkeerd is en julle het dit gekies wat verkeerd is. Julle kan hom aangaan op julle eie. Maar dit is nie wie God is nie. Hy kyk verby ons sonnige natuur. Hy kyk verby dit en hy sien die persoon raak wat hy geskep het. Wat hy aan mekaar geweef het in die skoot van ons moeders. Die een wat hy gevorm en aan mekaar geweef het in die skoot van ons moeders. Hy kom na ons toe en hy herinner ons dat hy ons so lief gehad het dat hy sy enigste seun aan die kruis vir ons opgeoffer het. Ons breek die brood en dit is Christus se liggaam wat vir ons gebreek is. En ons drink die wyn en dit is Christus se bloed wat vir ons gevloei het. En deur dit alles kom God en hy wys vir ons dat hy ons so goed ken. Dat hy die sonde ken waarmee ons elke dag sukkel. Dat hy ons huislike omstandighede ken en dat hy dit ken wat ons nie met ander mense wil deel nie. Dit het ons mekaar wegsteek. Hy kom leef tussen ons, sterf vir ons en hy kom wys vir ons dat hy ons regtig baie goed ken. Dat hy ons aan mekaar geweef het en ken nog voordat enig iemand anders ons gesien het. En omdat hy ons so goed ken, kan ons iets van sy liefde ook beleef by die nagmaalstafel. En kan ons hierdie liefde wat ons hier beleef ook gaan deel met ander, sodat hulle ook God beter kan leer ken. Sodat ons mekaar beter mag leer ken. Niks is vir Here verborgen nie. Want hy het ons gevorm waar niemand het kon sien nie. Hy weet wie ons is, omdat hy deur ons kyk, omdat hy ons deur en deur ken. Of ons sit en of ons opstaan, of ons reis en of ons oorbly. Hy ken ons lewenspaaie, hy ken ons gedagtes, hy ken ons drome.
God ken alles van ons. Vers 17 sê, hoe wonderlijk is die gedagtes vir my, o God, hoe machtig hulle allemaal. En dan lees ons vers 18, net daarna, as ek hulle sou wou opneem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Ons lees hierdie verse en ons besef, dat God nie net ons ken nie, dat hy ons nie net gevorm het en al ons levens daar ken nie, maar dat hy alles van ons ken. Hy ken dit wat goed en dit wat sleg is. En die wonder hiervan lê nie in die feit dat hy ons so goed ken nie, maar dit lê juist daarin dat hy soveel meer weet as hierdie meer as sand waarvan vers 18 praat. Dat hy meer is as die baie gedagtes wat hy vir ons in gedagte het. En ten spyte daarvan dat hy al hierdie goed weet, kom maak hy ons nog steeds deel van wie hy is, van sy koninkryk en van sy liefde. Hy kom vul ons met wie hy is en kom kies ons uit as sy kinders. Hy kom maak ons bewus daarvan dat hy ons ken en daarom kan ons ook mekaar ken en in mekaar se lewens belangstel. Ons ken mekaar slegs 'n aardse leeftyd, maar God ken ons nog voordat ons gebore is en hy ken ons nog baie lank nadat ons dood is. Die laaste deel van vers 14 sê, wat u gedoen het, vervul my met verwondering. En dan gaan vers 16 verder, u het my al gesien, toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in die boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Die Here het ons reeds uitgekies, gemaak wie en wat ons is, lank voordat ons geskep is. Hy wil hê dat ons op hom moet vertrou, met ons hele lewens, elke dag. Dat ons hom moet vertrou en sy voorsienigheid moet vertrou. Nie omdat dit die regte ding is om te doen nie. Hy wil hê dat ons op hom moet vertrou, omdat hy regdeur ons sien. Omdat hy ons lewens daar opgeskryf het, nog voordat ons gebore is. En hy kom bevestig dit aan ons. Hy het ons eerste lief gehad. Hy het ons eerste geken, hy het ons eerste gevorm en ons in besit kom neem. Hy het ons uitgekies en hy kom wys dit vir ons deur die doop. En dit is ook vanoggend vir ons 'n voorreg om nie net die water hier voor te kan sien en te kan hoor en terug te dink aan die dag toe ons gedoop is nie, maar om het letterlik hier te kan beleef vanoggend, weer opnuut te kan sien en amper te kan aanraak. Dat ons opnuut weer daaraan herinner kan word dat God ons nie net sien soos ons mekaar sien nie, maar dat hy ons sien vir wie hy ons gevorm het, dat hy ons ken, en omdat hy ons ken, kom kies hy ons uit as sy kinders. En daardoor kom maak hy ons deel van hierdie doopbelofte, hierdie belofte dat hy die pad saam met ons stap, selfs na die dood. Wanneer God ons sien, sien hy ons nie net nie, maar hy ken ons ten volle. Hy kom was ons skoon en sien raak wie ons werklik is. Hy ken ons elkeen se hartseer, se pyn en se swaar kry. Maar hy ken ons ook ons elkeen se vreugde, ons gawes, ons talente en ons voorspoed. Hy ken ons omdat hy dwarsdeur ons sien. Hy het ons gevorm en ons kom deel maak van wie hy is. Om die Here te ken is om te weet dat hy jou raak sien en dat hy jou hele pad ken, jou pad vorentoe ken. Al wat ons moet doen is om op hom te vertrou. Mag ons elkeen in die tyd wat voor lê, nie net mekaar sien met ons oë nie, maar mag ons werklik belangstel en mekaar leer ken. Mag ons strewe daarna om mekaar beter te leer ken, omdat God ons so goed ken. Want wanneer ons dit doen, dan sien ons God ook in mekaar raak. Ons sien die wonder van wie hy is in mekaar raak en daardeur iets van God ook raak in ons lewens. As ons God se gedagtes
vir ons elkens sal opnoem, sê vers 18, dat het meer sal wees as wat daar sand is. En as ons daarmee klaar is, sal daar soveel meer van die Here oor wees om te leer ken. As mense sien ons mekaar en weet dalk iets van mekaar, maar wanneer ons God, of wanneer God ons sien, dan ken hy ons ten volle, nog voordat ons ons self kon ken. Hy is die God wat vir my en jou sien. Amen.